weer in Stichting by Gesinskerk. Welkom by deel 2 van 4. Ons een paar video's wat ons maak die tweede deel van die video's terwyl ek en Winnie kuier in Portugal en Spanje. Vandag is ons weer steeds by plek in my naam van Sevilla. Hier so in Spanje, sien ek dieselfde klere aan as verlede week, is dieselfde tyd wat die 4 video's opneem. Wil ons graag met julle deel rondom ons mensheid as mense. Ons het verlede keer met julle gepraat oor verdraagsaamheid, saam met liefde gaan. Dan is bietjie met julle gesels oor kennis. Nou hierdie plek hier langs ons is so 'n plek, lyk my waar archeologie bestudeer was, nou nog steeds is, hier is goed. Heunis voor die plek, traliewerk, en ek weet mense wat uitgehou, maar ek kan my net verbeel hoe baie mense het hier in en uit beweeg om kennis in te win rondom archeologie. En as ek so kyk na Sevilla, is daar baie sulke plekke waar hulle groot ophef maak oor kennis, want daar was 'n tyd gewees in die geskiedenis waar kennis baie kosbaar was. As iemand kon lees, was hy 'n koning amper gewees, baie populair. As iemand met God kon praat, die priesters en die paus en die katolieke leraars, as hulle kon praat, die priesters en die paus, wat is die ander saal? Hulle het van so 'n klomp benaming hierdie mense. Dan het die mense gestroom so want hulle kathedrale gebou om God te verheerlik oor die kennis wat hulle van God gekry het. Maar kennis het so goedkoop geword in die tyd waarin ons lewe. Vandag is 'n dogter 'n ma sou word, sy sou swanger wees. In die ou dae sou jy na jou ma toe gaan verraad en jy het ook voetvroue gehad wat jou gehelp het met die hele swangerskap. Maar deesdae gaan die jong mense mos nie na hulle ma's meer nie, na hulle pa's toe nie. Nee, hulle gaan sommer Google toe. En Google het baie plastiek geword. Almal het nou kennis. Nou daar kennis eintlik baie vervelig. Maar kennis bly altyd spesiaal. Die gevaar van kennis is, as jy kennis verkeerd aanwend, kan dit soveel skade veroorsaak. Daarom geloof vermaan Paulus dan ook vir Timoteus hier in 1 Timoteus 3 vers 14, maar jy bly wat jy geleer het. En wat jy vasglo, jy weet tog wat jy van die leermeester was. Jy ken van kleins af die Heilige Skrif, baie belangrikste punt nommer 1. Nou praat hy oor die kennis wat bybring, wat tot verlossing lei, deur die geloof in Christus Jesus. Die hele skrif is deur God geïnspireerd, met groot waarde en waarheid te onderrig, dwaling te bestryf, verkeerde reg te stel, regte lewenswyse te kweek, sodat die man wat in die diens van God staan, volkome voorgebrei en toegerus sal wees met elke goeie werk. Die kennis wat nodig is in die woord van die Here, die mentors wat die woord gebruik as 'n basis en 'n waarde, dis waar ons vashou, dis wat ons spesiaal is. Wees versigtig hoe ons die kennis aanwend. Kennis in die verkeerde hande rig baie skade aan. Oppas vir Google, wat te veel dinge vir jou wil vertel. Doen self jou studie oor Google, soveel verwarrende inligting. Lyk vir my dat wanneer ons van die woord van God af wegbeweeg, dan kom al hierdie ander goggas uit. Dis so jammer, die kerk het in verval geraak. Die kathedraal het in verval geraak, daai een wat ek julle van vertel het, 50 jaar laas ek kerkdiens gehad het. So moet hulle wegbeweeg het van die woord af. Bultmann het gesê, man has become of age, stel nie meer belang in God nie, wil nie meer sy kennis by die Here gaan kry nie. Kom ons hou vas aan die kosbare waarheid, by God is alle kennis. Die woord sê vir ons, alles wat jy nodig het is in die Bybel. Alles wat ons nodig het om in die diens van God te staan is in die woord van die Here vasgevat. Ook wat jou huwelik betref, jou verhoudings met mense, ons mensheid, mag die Here vir ons help dat ons kennis en inligting wat ons kry positief sal aanwend tot verheerliking van God en 'n toevoeg waarde rondom die mense rondom ons. Kom ons bid net saam. Nou Here, dank ek U vir die wonderlike voorreg dat ons 'n verstand gekry het. U het vir ons gesê ons moet oor hierdie wêreld heers. U het vir ons gesê Here, kom na my toe almal wat dors is, want by U is al die antwoorde. Ons dank U vir die woord wat vir ons basiese kennis gee. Die alle kennis gee, alles wat ons nodig het om in die dienswerk te kan staan. Seën my vriende, seën hulle huwelike, seën hulle verhouding met hulle kinders, mense by die werk. Dankie Here vir die wyse waarop hierdie kennis van lig in ons harte kom dat skyn het, sodat ons weet wat die waarheid is. Eer behoort aan U, as ons so vra om genade. Amen. Hierdie was nou 2 van 4 gewees. Volgende week gaan ons weer aan, ons loop nog so 'n bietjie rond hier in Sevilla, so ons nog so 'n paar foto's vir julle neem. Na sien ons mekaar weer wanneer ons gaan praat oor 3 van 4. Here seën vir julle, wees lief vir die Here. En dat hy is baie lief vir jou, ook in Spanje en in Portugal, is die Here nog steeds lief vir ons. Tot ziens.